R336 elke maand en ek kry my oudbonus. Ooh. So as ek nou nie claim nie, kry ek ons nou my oudbonus. Ching ching vir my. Besoek outsurance.co.za vir 'n 10 minute kwotasie wat jou dalk duisende kan spaar. Hallo en welkom by Volgoed Live TV se program 2020. Elke woensdag aand om 8uur vir 20 minute. Ons spesiale gas op 2020 is die spreker en skrywer Alwyn Uys. Nou sport was sy lewe, tot hy in 'n groot motorongeluk was en op 24-jarige ouderdom was hy skielik 'n parapleeg. Alwyn het as die eerste paraplegiese Suid-Afrikaner 'n volle Ironman voltooi en het suksesvol van Robben-Eiland na Bloubergstrand geswem. Die eerste parapleeg ter wêreld wat dit kon vermag. Hy het al 2 boeke geskryf en 'n dokumentêr Against All Odds op YouTube vrygestel. Welkom by Volgoed Live 2020 Alwyn. In 2014 het 'n motorongeluk jou lewe onherroepelik verander en 'n rolstoel was jou voorlaan. Watter emosies in daardie eerste dae en weke was die oorweldigendste? En watter verliese het jy in die oomblik beleef? So heel aan die begin, veral in daai eerste paar dae en weke, het daai emosie van verlies regtig my hart gegryp. En jy weet, mense dink aan dis net dat jy nie kan loop nie en jy kan dalk die trappe klim en jy kan dalk nie meer dinge doen soos wat jy het gedoen het nie. Maar een van die goeders wat vir my die grootste impak gehad het, is die klein goedjies. En dis hoekom ek sê, dit voel vir my dat my identiteit uitgeruk was uit my hart uit, want ek kon nie regop sit op 'n bed nie, ek kon nie myself voer nie, ek kon nie stort nie, ek kon nie basiese goeders net nie eers doen nie. En jy weet, vir 'n man wat 24 jaar oud is, en voor dit het jy sport gespeel, jy kon amper enigiets doen fisies, en nou moes jy hulp gekry het om die eenvoudigste goed te doen, soos aan te trek en te eet en reg te maak vir die dag. En daai gevoel van verlies het amper vir my gevoel asof ek in 'n slegte droom is en ek gaan enige oomblik wakker raak, want hierdie kan net nie met my gebeur nie. Alwyn, daar was 'n tyd in jou lewe waar depressie jou wou versmoor. Neem ons terug na die oomblik waar jy bewustelik moes kies. Of ek leef, of ek gee oor. So kort net nadat ek uit die rehabilitasie is en ek kon uiteindelik huis toe gaan, het ek gedink alles net gaan weer normaal wees. Ek gaan my eie lewe weer kan terugkry, ek gaan teruggaan na my loopbaan toe. Daai tyd het ek begin werk in my pa se familiebesigheid en ek het gedink, jy weet, ek gaan net teruggaan en alles gaan net weer normaal wees, vriende, verhoudings en al daai tipe goeders. En dit is eintlik wanneer depressie regtig my hart geruk het in daai tyd, want toe is daar nie meer mense wat vir my elke dag kom kuier nie, my familie is terug na hulle huis toe, en ek kon net nie weer teruggaan na die goeders wat ek gedoen het nie. My lewe was net nie meer dieselfde nie, en is op daai punt wat ek regtig vir myself gevra het, is dit nog steeds die moeite werd om ooit te lewe? Wat se tipe genade is dit om lewe in 'n rolstoel deur te bring? En jy weet, ek het eendag op 'n punt gekom wat ek my lewe wou neem, waar die depressie en die angs en net die hartseer van wat gebeur het, was net te veel vir my gewees. En ek het op 'n punt gekom waar ek my eie lewe wou neem, en ek moes 'n besluit geneem het, dat gaan ek glo in wat die Here se planne vir my lewe nog steeds is, ten spyte van my omstandighede, of gaan ek opgee in hierdie situasie waarin ek is. En ek het daagliks die besluit van toe af geneem, om net nog een dag te probeer, om net aan te hou glo, dat die Here het nog eintlik 'n plan met my, en dit is nie verby nie. Nou jy het 'n innerlike skuif gemaak van hoekom ek, nou hoekom nie ek nie. Wat het in jou verander toe jy die fisiese uitdagings begin sien het as 'n uitnodiging eerder as 'n straf? Ek dink dit is waar my sportloopbaan en my kompeterende kant my regtig eintlik gebaat het in hierdie situasie, waar ek dinge net begin anders sien het, en ek het myself forceer om die lewe en wat met my gebeur het anders te sien, dat ek hierdie gevoel gehad en ook hierdie wete dat ek het eintlik niks om mee te verloor nie. Ek het klaar alles verloor tot op daai punt, en dit is toe ek regtig weer myself toegelaat het om eintlik te droom, om eintlik vir myself te vra, nou wat wil ek regtig doen in die lewe? Wat is eerstens die betekenis van lewe, en hoe gaan ek hierdie
uitdaging omdraai meer in 'n uitnodiging om hierdie te maak werk, om my beste te gee. En eers as ek dit gedoen het en dit het nie uitgewerk nie, dan kan ek opgee. Maar ek het nie myself toegelaat om op te gee voor ek nie regtig hierdie rolstoel lewe 'n kans gegee het nie. Voor ek het nie, jy weet, al die goeders gedoen het of probeer doen wat ek nog steeds wil doen nie. En net om te kyk eintlik, hoe daag dit uit? Hoe daag hierdie ding my uit en hoe draai hierdie lewe uit? Want ek dink meeste van die keer ons wil opgee voor ons regtig probeer, net omdat ons hierdie berg sien voor ons en dit lyk soos hierdie ding wat ons nooit kan oorkom nie, dan wil ons opgee nog voordat ons eers begin klim. So ek het dit gesien as 'n uitdaging en dit het 'n rukkie gevat om natuurlik daarby uit te kom, maar die oomblik toe ek die uitdaging voor my sien en ek het geweet daar's lig aan die ander kant van hierdie donker tonnel. Toe pak ek dit aan en weet jy wat, dit was nie 'n daaglikse ding nie. Dit was nie ietsie wat net oornag gebeur het nie. So dit was 'n proses gewees van jare. Ek dink dit het my 5-6 jaar gevat om regtig oor hierdie te kom, om regtig dit aan te gryp en te sien as 'n uitdaging, maar ook as 'n geleentheid om my lewe weer te hervorm van daai punt af. Alwyn, baie mense assosieer God se guns met deurbrake en sukses. Hoe herken jy God se guns in jou lewe op dae wat daar geen genesing en geen groot oorwinning is nie? Mense sien net altyd God se guns as dat alles reg moet wees en alles oukei moet wees. My loopbaan en jy weet my journey wat die Here met my gestap het so 'n bietjie anders gelyk. Ek het baie guns ervaar in my lewe toe ek regtig waar ek sou sê alles oorgegee het aan die Here. En veral my sportloopbaan, toe ek dit regtig vir hom oorgee en hy sit sekere goeders in my hart, soos om die Eysterman te doen en die Robben Eiland swem. Dit is nie dinge wat net ek wou doen nie. Dis goeders wat ek ervaar het die Here ook op my hart sit om te doen. En waar ek nou weer baie guns gesien het, is dat ek het nie gekom van 'n plek waar ek baie geld gehad het, waar ek net fietsse kon koop en resies rolstoele en al hierdie goeders nie. Ek moes dinge maak werk en ek het baie guns ervaar om dit te kan doen, want soos baie mense sal weet, Eysterman is 'n ontsettende duur sport. Die fietsse en die toerusting en goeders kos baie geld. So ek het baie guns ervaar wat my die geleentheid gegee het om daai goeders te kan doen en om net die Here te vertrou met die klein stappies, dan sien jy hoe maak hy hierdie groot deure vir jou oop. En dit is, jy weet, dit is so ietsie wat ek kan dit net nie ontken hoe die Here se guns en sy hand oor my lewe en oor hierdie hele journey van my is nie. Dankie Alwyn dat jy moeite gedoen het om ons spesiale gas te wees op 2020. 'n Laaste vraag om ons gesprek mee af te sluit. As iemand wat al beide 'n fisiese en emosionele stryd ervaar het, watter een praktyk, denkwyse of keuse sou jy met mense deel wat voel hulle sit vas en sien geen uitweg nie? So dis moeilik om te sê, jy weet, wat se een praktyk kan 'n mens toepas en jy weet alles gaan net uitwerk daarna. Ek dink wat regtig my gehelp het, fisies, emosioneel en alles, is om 'n heeltemal 'n ander denkwyse te hê rondom hoe ek God sien. En dit het regtig verander, jy weet, tydens my stryd met depressie en met hierdie fisiese uitdaging, was God nog steeds goed vir my gewees. En ek moes 'n hele denkwyse aangepas het om te weet dat die Here is nog steeds vir my ten spyte van wat ek nou deurgaan. En ek het net 'n absolute denkwyse en 'n mindshift aangeneem van hoop, dat daar altyd hoop is. Maak nie saak hoe dit lyk nie, maak nie saak wat my emosies vir my sê nie, maak nie saak wat die dokter vir my sê of wat my omstandighede na my skree nie, dat daar is altyd hoop met die Here. En jy weet, ek kyk nou terug oor my hele loopbaan en my journey en alles, en ek sit party daar net terug en dan dink ek, hoe ongelooflik is dit nie, dat die Here iemand kan vat op daai punt wat niks gehad het nie, wat 'n gebroke persoon was, emosioneel en fisies, en hoe hy so ietsie kan omdraai en nog steeds vir sy verheerliking gebruik. En ek is net verstom, jy weet, as ek weet wat die Here kan doen. So as daar een ding is wat ek regtig net sal wil
nalat, is dat regtig niks is onmoontlik vir die Here nie. As ons vertroue in hom plaas en ons geloof in hom, in ons situasie en vir ons redding, dan weet ons, hy is getroud om dit te maak gebeur, as dit deel is van sy wil. Ons leef in 'n tyd waar almal so selfversekerd lyk op sosiale media. Groot aankondigings, dapper spronge, nuwe beginne. Maar agter die skerms sit baie van ons met twyfel, onsekerheid en daardie knoop in die maag wat fluister, wat as ek nie reg is nie? Ek het vir ons mentor Ferrin Kloete gevra oor hoe om vorentoe te beweeg wanneer vrees jou terughou. Hier is wat sy te sê het. Ek dink een van die grootste leuns wat baie van ons glo, is om te sê, ek sal begin sodra ek reg voel. So ek sal begin wanneer ek meer selfvertroue het, ek sal begin wanneer ek reg voel, ek sal begin wanneer ek nie meer vrees het nie. Maar die waarheid is, daardie dag kom nie altyd nie. Moed is nie iets wat begin na jy klaar is met ietsie. Moed is iets wat begin bou terwyl jy besig is in die proses. Ons dink mense wat groot dinge doen is nie bang nie. Die verskil is net, hulle is bang, maar hulle laat nie toe dat vrees hulle terughou nie. Dink aan die disippels in die Bybel, toe die Here hulle roep, het hulle nie geweet of hulle gaan slaag nie, hulle het nie geweet of hulle gaan suksesvol wees nie, hulle het nie geweet wanneer die pad hulle gaan lei nie, maar wat hulle wel geweet het is dat hulle moet begin het. En waar die verandering gekom het, was toe hulle die keuse maak om te midde van hulle vrees, te midde van hulle hartseer, te midde van die bangheid wat oor hulle is, dat hulle steeds begin het. En miskien is dit iets wat een van julle vandag daar buite moet hoor. Jy het nie nodig om vreesloos te wees om te begin nie. Jy het nie nodig om op 'n sekere plek in jou lewe te wees om gehoorsaam te wees nie. Jy het nie nodig om 'n sekere mens te wees om suksesvol te wees nie. Want vrees het tog nooit beteken jy moet stop waarmee jy besig is. Al wat vrees vir jou sê is dit waarmee jy besig is belangrik. En die mooiste van alles, wanneer jy vol vrees is, wanneer jy vol onsekerheid is, wanneer jy vol dinge is wat jy nie verstaan nie, wanneer jou hande begin bewe, wanneer die tong begin knyp, want jy is so bang vir dit wat voor lê, is dit juis in daai oomblik waar God opdag. So dis vandag my gebed dat jy sal begin, al is dit hoe klein, dat jy sal opstaan, al is dit nie gemaklik nie, en dat jy weet dat jy nooit alleen in dit is nie. Mag elkeen vandag besef, jy het nie moed nodig om te begin nie, maar dat jy moed sal ontdek sodra jy begin. Delisha Kulyn is 'n vrou wat groei, menslikheid en geloof met mekaar verbind. 'n Skrywer en spreker wat mense inspireer om van oorleef na floreer te beweeg. Met 'n reis wat wissel van persoonlike uitdagings tot geloofsgedrewe refleksie, deel sy haar insigte oor selfontdekking, genade en innerlike vrede op 'n manier wat werklik by mense aanklank vind en hulle harte bereik. Delisha, soms voel 'n mens jy wil terugkeer na ou gewoontes, selfs wanneer jy weet dit is nie goed vir jou nie. Wat help jou om jouself in daardie oomblikke genadig te hanteer en steeds vorentoe te beweeg? Selfgenade is 'n interessante onderwerp en eintlik, as jy mooi dink, al die verhoudings om jou vloei eintlik uit die verhouding wat jy met jouself het. So as jy hier binne in jou 'n fontein het wat borrel met genade vir jouself, gaan daai genade uitborrel op ander mense.
Dis regtig belangrik om hierdie interne homeostase van ons, hierdie selle van ons in balans te hou en regtig mooi te kyk na onsself. Daar's hierdie pragtige water eksperiment wat baie mooi vir ons wys, die manier hoe ons met water praat verander die struktuur van die molekules. Party raak so makkie, as jy met hulle lelik praat. Ander, wanneer jy blessings oor hulle uitspreek, raak baie mooi kristalle, selle met ons is 70% of meer water. So hoe praat jy met jouself? Ek daagliks sal met myself mooi praat. Ek sal nie eers sê, "Jy's dit was nou stupid nie." Gister het ek 'n kliënt en sy sê, "Ja, dan, jy weet, ek sal nou byvoorbeeld dan sê, ag, dit was nou 'n bietjie stupid van my in 'n halfe grappie." Nee, jy doen dit nie eers in 'n grappie nie, want jou selle mag dit nie hoor nie. So 1, hoe praat jy met jouself? Nommer 2, is vir my so belangrik om vir jouself 'n tegniese voorstel te gee. Ek doen dit elke dag. Ek kritiseer myself nie. Ek sal nie, ek weier. Ek weet wat dit aan myself en my selle doen intern en dit kom uit. Ek sal net sê tegniese voorstel. Ek het nou nie dit so gedoen nie. Hoe sal ek dit volgende keer doen? Gee myself 'n tegniese voorstel. Baie prakties, baie goed. Delisha, in jou persoonlike filosofie, praat jy van die wisselwerking tussen liggaam, siel en gees. Watter rol speel geestelike groei volgens jou in 'n mens se fisiese gesondheid? Geestelike groei is vir my sentraal tot my elke dag se bestaan. Ek kan nie hierdie lewe aandurf sonder Heilige Gees en sonder om geestelik in myself te investeer nie. En baie keer wat ons doen is, ons maak dit 'n werk. Ek moet nou Bybel lees. Jy weet, ek moet nou 'n tyd met die Here spandeer en dan lees mens net so vinnig. Ek is so skuldig daaraan. Wat ek net agtergekom het is dat my gees verlang net na koneksie. Weet, so af en toe wat ek deur die dag, dan sal ek stap en dan ewe skielik dan sal ek net vir die Here sê, dankie vir hierdie mooi dag, en dan ervaar ek die Here se teenwoordigheid en dan seën hy my so net met daai oomblik van rustigheid en waar hy by my is en hy het vir my sê ek is hierso. Ek kan nie 'n dag gaan sonder dit nie. Dis amper soos wat as jy verlief is, jy kan nie 'n dag gaan sonder om daai persoon te WhatsApp nie en te hoor hoe dit gaan. Dis dieselfde met geestelike groei en om te investeer in mense verhouding en verbintenis tot God, want uit dit uitvloei alles. Jy praat gereeld van die vernuwing van gedagtes en van hoop. Is daar 'n Bybelvers wat jou altyd bemoedig, selfs op die moeilikste dae? En hoekom beteken dit vir jou so baie? So my go-to is Filippense 4 vers 8. Dat die gedagtes wat ons dink gerig moet word op wat ook al waar en rein en edel en prysenswaardig is, jy weet. En veral wat rein en waar is. Jy weet, so ek meet my gedagtes daaraan. Ek dink in die Engelse woord sê dit ook meditate on these things, whatever is pure and lovely and true and praiseworthy. Meditate on these things. Dit beteken om daaroor te herkou. So wanneer ek 'n gedagte het, dan sal ek byvoorbeeld gaan, is dit waar? Is dit rein? Is dit edel? Is dit pryswaardig? Soos as iemand nou hierdie gedagte van my moet hoor, sal dit geprys word. Sal mense hande klap vir hierdie tipe gedagte, jy weet. So dis my go-to. En dan ook, ek hou daarvan om te sê, I can do hard things. Ek kan. Party oggende moet ek uit die bed uitklim en dan dink ek net, I can do hard things. En dit is natuurlik ook in Filippense, dat ek is in staat tot alles deur hom wie my krag gee. Delisha, dankie dat ons op 2020 kon gesels. Om mee af te sluit. Dankbaarheid leef dikwels in die klein dinge. Wat is iets eenvoudig in jou lewe wat jou telkens weer herinner hoe geseënd jy is? Vir my is dit my vryheid. Ek het die vryheid om te kan beweeg, ek het die vryheid om te kan kies wat ek dink, ek het die vryheid om te kan eet wat ek wil, ek het vryheid. Ek maak nou klaar met hierdie boek van Corrie ten Boom. En sy en haar sussie was in die konsentrasiekamp en hulle vryheid is van hulle ontneem. En dan raak dit so tasbare bewustheid dat ons is so bevoorreg om net te kan vry wees. Die pen waarmee jy kan skryf, die skoen wat jy het om aan te trek. As jy 'n voertuig het, die voertuig waarmee jy kan ry. Die asem wat jy kan inasem. Die see wat ek nou hoor in die agtergrond.
Dit is alles goeders wat ons met tye van selfsprekend ervaar of aanvaar. En tog nie. So vir my is dit die vryheid van mens wees. Volgoed Laai word geborg deur die Skoonheidshuis Cosmetics. En in die lyk mooi insetsel deel Marcel Hopkins praktiese raad vir 'n egalige, natuurlike gelaat. Vandag wil ek gesels oor onderlaag. So, die van julle wat al gereeld my make-up videoetjies gekyk het, weet ek is mal oor Catrice se Tinted Serum Foundation, die 040N. Maar 'n ander onderlaag waarvan ek ook baie hou en waarmee ek onlangs begin eksperimenteer het, is die HD Liquid Coverage. En hierdie moet ek sê, kry hy omtrent altyd in 'n Dischem of 'n Clicks. En hierin is ek die 30 Sand Beige. En ek wil net vir julle lees wat hierop staan. Lasts up to 24 hours, it's mattifying, it's waterproof and sweatproof. So ek moet sê, dis my 'n baie lekker onderlaag. Ek gaan dit gou vir julle aansit met 'n beauty blender wat ek bietjie nat gemaak het. En dan kan ons sien hoe lyk hy op my vel. Ek het nou reeds natuurlik met die min slaap met 'n baba, het ek my under eye brightener aan, Instant Awake, in kombinasie met die concealer van Catrice. So kom ons kyk gou hoe blend hy. Ek sit nou my druppeltjies so reg oor die gesig en dan begin ek stadig maar seker blend. En wat heerlik is my van hierdie onderlaag is hy is lightweight. So hy's verskriklik maklik om te blend op die vel en dit voel nie vir jou asof jou vel nie kan asem kry nadat jy jou onderlaag opgesit het nie. En dan natuurlik, ek wat nou nogal sukkel met 'n olierige T-sone, as ek dit so mooi in Afrikaans kan sê, my T-zone. Wat heerlik is van hierdie onderlaag is die feit dat hy mattify. So alhoewel hy mooi dewy is, help hy dat hierdie sone byvoorbeeld nou nog ekstra gaan blink nie. So ek moet sê, dit is 'n heerlike onderlaag wat jy ook mee kan eksperimenteer. As jy byvoorbeeld ook nog 'n alternatief van die Tinted Serum Foundation nodig het. Kom ons kyk net gou, dit blend so verskriklik mooi. En kyk gou hoe maklik was dit. Ek meen, ek het dit nou binne 'n minuut geblend en daar het jy 'n onderlaag vir die dag aan. Dankie dat jy by Volgoed Live TV se program 2020 ingeskakel het. Elke woensdag aand om 8uur vir 20 minute. Ons volgende 2020 episode is woensdag 11 Maart. My spesiale gas is die sanger Rian Benadi. Mag vrede, vreugde en liefde jou volg, waar jy ook al gaan. Met volgoed groete van my, Vanessa Skuman.